Goeiemôre, Clara. Jy het laat geslaap vanmôre. Maar ons het gisteraan daarin baie laat gaan slaap, weet jy? Ja. Vandag gaan ons begin oefen. Wil jy dan nie meer nie? Ja, maar ek dink nou net aan ouma. Dit is so jammer dat sy weg is. Sy is nie so ver weg nie. Sy kom ons weer kuier. Clara. Ek weet dit, ja. Sy wil nie huis toe gaan voordat ek kan loop nie. Nou jy sien, dan weet jy mos, ons gaan vandag begin oefen. Jy het al gister mos beloof. 'n Belofte is 'n belofte. Hoe sal jy kan loop as jy dan nie begin oefen nie, hè, Clara? Goed. Ons begin. Ek het gister beloof. Jy moenie bang wees nie. Jy het al bewys jy kan loop. Jy moet net glo jy kan. Ja. Goed. So werk dit nie. Jy moet na my toe draai. Maar dis wat ek die hele tyd wil doen. Wag, ek help jou. Heidi, wat jy maak my seer. En nou moet jy nog net opstaan. Toe die koei na jou toe kom, toe kon jy. Jou voet is al klaar op die grond, het jy gesien? Dis nie seer nie. Sien jy nou? Nou moet jy nog net opstaan. Sal ek kan? Ek vertrou myself sal jou nie. help. Ek weet nie. Stadig. Clara, asseblief, sê tog iets dat jy... Oupa, kom gou help. Is dit seer? Nee, dit is nie. Clara. Hoe kom jy op die vloer? Sy het probeer opstaan, oupa. Ja, En het jy dit toe reg gekry? Nee, my bene wou glad nie beweeg nie. En ek was bang geweest. Hoekom? Jy moet nie bang wees nie. Ek weet. dis my skuld dat sy geval het. Ek kon haar nie vashou nie, sy was te swaar. Heidi, het jy gesê sy moet dit doen? Of het jy sommer uit jou eie probeer om op te staan, Clara? Nee, ek het gesê sy moet probeer, maar sy wou self ook. Julle probeer nie weer sonder my nie, gehoor? Goed, oupa. Dis nog te vroeg. Clara se bene is nie gewoon aan loop nie. Maar moet net nie moed opgee nie. Ons sal maar stadig begin, stap vir stap. Dit gebeur nie oornag nie. Was dit net nou seer gewees? Ja, 'n bietjie. Dis goed, regtig uitstekend. Ek was bang jy voel dalk niks nie. Ek sou dit liewer wou hê. Ek kan dit verstaan, maar die pyn wys my dat die spiere in jou bene wil werk. Kan ek dit doen asseblief? Wil jy? Ja. 1 2 1 2 1 2 1 Baie stadiger, Heidi, net soos ek het gedoen het, een na die ander. 1 2 1 2 So, Ja, nou is dit reg, stadig en baie gelyk. Hou jy dit uit, klaar? hoe lank kan ons aanhou? Solank jy kan, ek sal julle net nou roep. Goed. Wie, Heidi? Ek dink dit gaan nog baie lank neem. Ons het nou eers begin oefen, jy moet net nie ongeduldig raak nie. 1 2 1 2 1 2 1 Dis nou genoeg. Kom ons hou op. O nee, oupa het gesê ons moet so lank oefen as wat ons kan en ek kan nog lank aanhou. 1 2 1 2 1 2 Goeiemôre, het sy al geloop? Goeiemôre Pieter. Kom julle vandag saam veld toe? Nee, ons kan nie want ons het vandag begin oefen sien. Nee, dan kan julle regtig nie. Moenie aan sien, Pieter. Môre, oupa. Jy moet die bokke mooi oppas, hoor. En gee vir kleintjie krye, hoor. Ek wil hê sy moet die beste melk in die hele wêreld gee. Ek het gehoor en ek sal vir gee. Tada! Ek beloof jou ons sal fliks oefen. Ek hoop so, dit moet regkom. Kom ons gaan aan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Probeer nou om alleen jou bene op te lig, hoor. Goed, ek probeer.
Moenie ophou nie. Ek sal nooit kan nie. Jy sal. Nee. 1 2 1 2 1 2. Wag 'n bietjie. Ek gaan weer probeer. Jy het hulle beweeg al 2. Skielik het ek geweet wat om te doen. Ek het geweet ek sal dit regkry. Nou sien jy, glo jy nou eintlik jy kan loop, Clara? Ja, nou sal ek dit net moet glo. Ons moet harder oefen, dit moet nog beter word. 1 2 1 Kom kleintjie, jy moet ook 'n bietjie kry. Wat dink ouma daarvan? Julle het nou maar net by die oefeninge begin en jy maak al sulke goeie vordering. Clara, wag maar. Ons sal dit regkry. Ja, nou weet ek dit ook. Het Clara al geloop. Goeienaand Pieter, goeienaand. Nou sê gou het sel opgestaan. Nog nie, dis nog heeltemal te vroeg. Hoe so? Ag, moet nou nie so opgewonde raak nie. Ek wil jou iets anders wys. Kyk nou mooi. Ai, kyk net Clara. Jy kan hulle al beweeg. Ek het dit heeltemal alleen reg gekry, nee Heidi? Ja, en vanaand moet ons vir ouma 'n brief skryf. Sy moet daarom ook weet dat jy jou voete al kan beweeg. Ja. En jy kan dit môre vir ons pos. Ag, Heidi. Kry ek. Ja, natuurlik sal ons. Tata. Dit moet al hoe beter. Nog so 'n bietjie. Clara, kom. Kan jy al loop? Toe nou Clara sê gou vir my het jy al vandag geloop. Nee, nog nie, maar amper. Dit is nou nie meer lank nie. Ek was seker jy sou dit vandag kon doen. En dit? O ja, die briewe. Hier is vir julle. Jy het hulle seker nie daar bo op die berg gekry nie. Natuurlik nie, ek het vergeet om dit vir môre te gee. Nes ek gedink dit is van ouma af. Hierso Clara. Dankie. Nou is ek opgewonde. Liewe Heidi, baie dankie dat jy elke dag vir Clara so fliks met die oefeninge help. In my gedagtes is ek daar by julle en probeer ek my voorstel wat julle doen. Die rusoord waar ek is baie mooi. As ek by die venster uitkyk, is die berge reg voor my en dan weet ek dat albei my kinders ergens daarbo is en dat Clara een of ander tyd daar sal leer loop. Nou die dag het ek gedroom ek sien Clara in die veld hardloop en sy was vinniger as Heidi. Het jy gehoor wat ek nou net gelees het? Sy het gedroom jy kan loop. Ag, los my tog uit julle. Almal van julle sit net en wag dat ek eendag moet loop. En wat gaan gebeur as ek nie kan nie? Maar Clara, Ek wil net dit vir julle sê. Vir my is dit om dit eenmaal of ek loop om nie. hou net op met huil, Clara. Jy sal dit nog reg kry.
Ek wil glad nie meer nie. Dit maak ook nie meer vir my saak nie. Ek gaan ook nie meer oefen nie. Ek wil net hê julle moet my nou uitlos. Ek wil ook nie meer hê Pieter moet my elke aand kom vra nie. Clara, Jy is reg, Clara. Miskien is ons almal te ongeduldig. Ons moet jou net meer tyd gee. Pieter sal jou nie vra en Heidi jou nie dwing nie. Ons wens dit maar net vir jou. Niemand wil jou seermaak nie. ek is baie jammer. Ek ook. As ek iets verkeerd gedoen het, is ek baie jammer. Ek ook. Ek is jammer. Ek is jammer, oupa. Ek kan nie verder aangaan nie. Ek kan nie. Ek wil terug gaan Frankfurt toe. Clara, voordat ons met die oefeninge begin het, kon jy nog nie eens jou bene beweeg nie. En nou kan jy al. Stem jy saam of is ek miskien verkeerd, Clara? Dis reg. Sien jy? Aan die begin het jy gedink dit gaan vinnig, maar jy moet net elke dag 'n bietjie oefen, nie meer nie. En dan sien dit is makliker as wat jy dink. Anders raak jy net ongeduldig en dan twyfel jy. Eers jy gedink dit sal nie werk nie. Hoe het oupa geweet? Ek het regtig nie aan die oefeninge geglo nie. Elke keer as ek wou hê jy moet iets doen, kon 'n mens dit aan jou sien. Ag Clara, ek ken jou teen hierdie tyd. Jy verloor maklik moed. Weet jy wat? Ek glo glad nie dat jy sodanig vinnig wil teruggaan Frankfurt toe nie. Want jou deursettingsvermoë is nie so swak nie. Natuurlik wil jy loop, maar dit gaan vir jou net te stadig en dis hoekom jy huil. Nee, dis nie hoekom nie. Clara, wag nou. Duisende mense kan nie loop nie en sal ook nooit kan loop nie. Gelukkig is jy nie een van hulle nie, want jy kan loop net wanneer jy wil. Jy wil mos nie altyd in 'n rolstoel sit nie. Sê my, is dit dan nie belangrik om te weet dat jy eendag sal kan loop nie? Ek is jammer. Ek weet nie wat's verkeerd nie. Ek verloor elke keer moed. Ek het geweet dit sou kom. O, Clara, kyk die sonsondergang. Ja. Nou verstaan ek nie meer nie. Ja, en toe Almie, kom jy alweer huis soek of kom jy sommer maar net hier verby? Ag, ek wil net iets kom vra. Is jou botter nog so lekker soos altyd of is dit nie meer nie? Agteruit gegaan. My botter is die heel beste in die hele omgewing, dit weet jy mos, anders sou jy nie gekom het nie. Michael, bring 'n bietjie van daai botter wat ons nou net gemaak het. Kyk hier, hoe lyk dit vir jou? Mooi, né? Nou, dit lyk lekker. Sê my, hoekom maak jy nie die drinkplek reg nie? Die water loop uit. Ag ja, ek weet, maar ek het nog nie daarby uitgekom nie. Ek het 'n voorstel. Ek maak die drinkplek reg en dan gee jy my die botter daarvoor. Ja, ek dink dit is 'n baie goeie plan, ja. Nou, wat wil hy met die botter maak? Pa weet, ek dink dat die botter kom al vir die verlamde meisie uit Frankfurt, waar hy bo by hom in die hut bly. En op een of ander manier wil hy vir die botter betaal. Ja, is daarom ongelooflik hoeveel hy verander het.
groei hulle nog altyd hier. Dis alles nes vroeër en ek was jare laas hierbo. Heidi, Clara! Ek het dit vir julle gepluk omdat julle vandag seker weer baie fliks was. Dankie Pieter, dis gaaf van jou. Dis mooi, dankie. Dit het niks met my te doen en ek vraakie. Jy kan maar gerus vra, Pieter. Of kan ek Ja, dit gaan met my sommer baie beter. Ek is baie bly jy moet nog oefen. Wat het nou in hulle gevaar? Kom ons gaan kyk wat's verkeerd. Mag ek julle Moenie so rond staan nie, sorg dat die bokke wegkom. Ek kan dit nie help nie, die bok het self hier na toe geloop. Vat hulle net hier weg, man. Hou op, maak dat julle hier wegkom loop. Wat is dit dan nou met die bokke? Hulle het tog nooit so gemaak nie. Niks besonders nie, ek het net vir hulle lekker kruie gepluk en nou ruik hulle dit. En dit moet Swenly kry, né? Natuurlik, haar melk moet nog baie beter word as voorheen. Loop nou. Als vir my. Ek kan hulle tog nie een hier wegsleep nie. Wat moet ek nou doen? Hulle luister nie meer van my nie. Ek sal aan iets moet dink as ek nie die hele nag hier binne wil bly nie. Josef, kom hier. Mooi, Josef. Wag, julle hoef nou nie so vinnig te maak nie. Totsiens julle twee tot môre. Tada! Totsiens, Pieter. Tot môre. So ja, die bokke is nou gevoer, nou moet ons iets kry om te eet. Hulle is honger. Oupa het dit alles vir my gedoen. Al die kruie net vir my gesoek. Wie eet nou eintlik die kruie, jy of Swenly? Oupa. Oupa, dink oupa. Ek het al klaar meer as jy geskryf. Wys my hoeveel jy. Heidi, los gee so. Dis gemeen van jou. Liewe, Heidi, gee my brief vir my. Oupa doen alles vir my wat hy Heidi, kan. gee my brief. Vandag Ek gaan jou brief ook kry lees. gepluk. Heidi, gee nou aan. Heidi, man. Asseblief nie. As jy my brief lees, kan ek lees wat jy geskryf het. Nou goed. Hier is hy lees. Los net jou hande. Dan val ek om. Nou. Nee, so sal dit nie werk nie. Jy moet vergeet jy het arms en net daaraan dink dat jou bene jou moet dra. Ag, ek weet, man, ek probeer dit nog 'n hele tyd. Mooi. Nog. Clara. Was dit seer? Nee, is net my hand. Ek het op hom geval. Hy bloei darm nie. Seker maar net 'n bietjie gekneus. Toe kom ons gaan aan, Clara. Toe kom nou. Hou op. Kan jy dan nie sien dat ek nie meer lus het nie, Heidi? Wanneer gaan julle almal besef? Dit help nie. Ek sal nooit kan loop nie, nooit nie. Hou op om jouself jammer te kry. Ek is nou moeg daarvoor. Al wat jy kan sê is dat jy nie kan nie, maar jy wil net nie. Jy kla aan mekaar dat jou bene jou nie wil dra nie. Daar's niks verkeerd met jou bene nie. Dis net jy wil hulle nie gebruik nie. Omdat jy nie wil leer loop nie, Clara. Nee, Heidi, moenie loop nie, Heidi, bly hier. Heidi! Heidi! Dit kan nie wees nie. Nog so 'n bietjie wankelrig, maar ek staan op my eie bene.
Skielik kan sy staan. Dit kan nie wees nie. Ek glo dit nie. Hou vas. Heidi, ek het jou versigtig, Clara. Ons het dit reg gekry. Ja, dit lyk so, maar miskien droom ek net. Nee, jy droom nie. Clara, ons het dit reg gekry. Toe Pieter die volgende môre daarbo aankom, kon hy eers nie sy oë glo nie, maar hy was baie bly. Heidi en Clara het van nou af elke dag geoefen om te loop. En elke dag het dit 'n bietjie beter gegaan en kon Clara 'n entjie verder loop. Sy het in die begin op Heidi gesteun en later ook 'n paar trotjies alleen geloop. Maar Clara kon nog nie glo dat sy eendag regtig sal loop nie. En toe die ongeluk met die rolstoel gebeur, was sy ontroostbaar. Maar daarvan vertel ons julle volgende keer.